Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. In Handelinge 3 lees ons van 'n kragtige gebeurtenis wat ons herinner wat dit werklik beteken om saam met God te wandel. Petrus en Johannes het na die tempel toe gegaan en by dieselfde poort was 'n man wat elke liewe dag daar neergelê was. Dag na dag het hy opgedaag en om hulp gevra, in die hoop dat iets in sy lewe sou verander. En op hierdie spesifieke dag het alles verander. Handelinge 3 vers 6 sê: Maar Petrus sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus, die Nasareëner, staan op en loop. En in 'n oomblik het hierdie man se lewe vir altyd verander. Die feit is, as daardie man opgehou het om elke dag op te daag, sou hy sy wonderwerk gemis het. Sy deurbraak was ook gekoppel aan sy konsekwentheid. Hy het nie geweet watter dag die dag sou wees wat sy lewe sou verander nie. Maar hy het in elk geval aangehou kom. Dit is hoe die Christelike lewe werk. Jy daag op vir elke dag. Jy bid daagliks en jy vertrou daagliks. Want jy weet nooit wanneer die dag sal wees wanneer dinge vir jou begin draai en alles verander nie. Jou lewe kan in een dag verander. So hou aan om vir elke dag op te daag. Selfs wanneer jy leeg voel in jou binneste en nie woorde het nie. Kom net en sê, Here, hier is ek. Praat met hom. Wandel saam met hom. Aanbid hom ten spyte van dit wat jy nou deurgaan. Want vandag kan die dag wees waar jou lewe vir altyd verander. Vandag kan die dag van jou verlossing wees. Vandag kan die dag van jou deurbraak wees. Vandag kan die oomblik wees waarop God jou lewe aanraak op 'n manier wat jy nooit verwag het nie. Here, help my om getrou te bly en om vir elke dag op te daag. Selfs wanneer ek nie meer krag oor het nie, of nie weet wat om te sê nie, herinner my daaraan dat U altyd daar is vir my. Gee my die geloof om te glo dat enige dag die dag kan wees waarop U my lewe verander. Ek kies om vandag met 'n oop hart na U toe te kom. In Jesus naam bid ek dit.